Het jy al die week gehad? Die week. Wat so in hoofletters in jou geheue ingeprent is. As jy 'n foto daarvan kon neem, sou dit waarskynlik so gelyk het. En mis kom nie net sommer so vanself op die punt nie, dit verg 'n noukeurige ontrafeling, 'n strategiese samenloop van omstandighede, en dan natuurlik 'n hele hoop plons. Monja, waar is die spuitgoed wat ons gebruik om vlekke uit die klere uit te haal? Seker in die laundrykas. Ek sal so dink, ja. Ons, jy het juist iets gaan koop laasweek en het was op die lys gewees en het is hier daar nou nie. Ek het nog nie daarby uitgekom nie. Mona, as ons sien nou rin, gaan ons laat wees vir skool en ek kan nie laat wees nie. Monja se jonge sissie Minette. Hulle ouers is bietjie op 'n 30ste huweliksherdenking op die Franse Riviera en Monja is gevolglik opgeskeep met die rondkarwei en verwante au pair duties. Hulle het 'n derde sissie ook, Marissa, en ja, hulle is een van die families waar almal se name met dieselfde letter begin. Meneer, Mookie, Marissa, Monja en Minette. Okay. Dis reg, Mina, dat ek net jou skedule kry en het jy alles en het jy nie dansklas vanmiddag of iets? Dis hokkie, kyk jy nie op die tabel wat ma vir jou opgestel het nie? Ja man, is iewers. Monja, die spuitgoed. Ja, ek sal dit vanavond kry. Dis op sulke dae wat het net voel asof die lewe ook nie fair is nie. In plaas daarvan dat 'n paar noodlottige gebeure oor 'n hele klompie weke, dalk maande, selfs jare uitgesprei is, word het haar fijn beplan om gelyktydig saam te loop. Asof dit nou meer fun sal wees. Ah! Hallo? Ek kan nie nou praat nie. My sussie, ek moet al by die hokkie kry en Duffy is nou alweer afge... Plons! Oor dat hy nou nie sy blou hempie kan dra, wat sy oë laat uitstaan nie. Nee, mama, ek sal vinnig wees. Jy sal nie glo wie ek nou net gesien het nie. Ek weet nie, Ronna, as Brad Pitt. Ek moet nou nie verspot wees nie. Alhoewel, vir 50-jarige is hy nogal klein malva poedinkie. Ronna, het my gebel, want... Laat ek so vrou. Wie is tans jou huidige boyfriend? Wel, ek sal hom nou nie jy se boyfriend noem nie. Bokkie, ek sal die helfte van die mans wat jy by die huis aanbring nou nie juist homo sapiens noem nie. Ja, Ronald. Wat, die rooi kop, die ginger? Hy het bruin hare met 'n rooi skynsel. I knew it. Daai gigolo het nou net hier by die rehearsal ingestap met daai... Blons! Justine. Al hand om die lyf, soentjie, soentjie, my lief en my lyf. Dalk is hulle net vriende. Vriende se toon, man, daar was gekarfoefel. Is jy seker? Is die ligblou? Het 'n kaktus korings? Moon is seemjou? Breek Duffy wind op? Natuurlik is ek seker. Gronas nie alweer nie. Hang net gegaan, ek het nog 'n oproep. Hallo? Sal jy vir jou sissie sê om my goed uit te los? Waarvan praat jy? Sy het gisteraand haar skooltaak op my laptop aangewerk en vanoggend in die presentation aan die kliënt, voor die kliënt, lyk dit of die hele Twilight boeke op my desktop opgegooi het. Nou gaan die hele kantoor dink ek het... Okay, Duffy, hang net aan, ek het nog 'n oproep. Wag net gauw. Ronas, ek sal vir ons sê... Dis ek! Jy het die verkeerde klere in my hokkiesak gesit. Dis verlede seisoensin. Ek gaan soos Nicki Minaj lyk as ek myself in daardie hemd moet probeer inwurm. Nick, wie, wat? Jy moet dit bring, amal, anders gaan amal dink ek is heeltemal vertraag. Oké, okay, Minette, ek kan nie nou nie, wacht net so bykie. Hallo, Duff, is jy daar? Hallo? Oh, wel, oké, okay. Ek sal net vir hom sê, dat ek nou net... Duffy, is jy daar? Nee, dis ek. Jy moet nie die kleren aan die admin kantoor toe vat nie, anders maak hulle weer hierdie humiliating aankondiging en... Ja, oké. Hallo? As jy nie volgens sê, dat sy... Wat? Wat het jy vir Veronica gesê? Wat? Waarvan praat jy? Op Facebook! I'm so proud of my bestest Duffy on getting out of the closet! Och, sy het verkeerd verstaan. Wacht net, ek sal dit uitsort. Hang net aan. Hallo? Hi, is this Miss Monja? My name is Paul. I'm phoning from Sunland Life Insurance.
Can I have a few minutes of your time? We have a once in a lifetime opportunity for you to... Hey, it happens. Alles op één slag. Of je nou daarvoor vraag of niet. Of je nou de kracht hebt daarvoor of niet. Dat was so embarrassing. Ek weet nie of ek my gesig môre by die skool gaan wys nie. Dis nog 'n wonder ek se in die hokkie span. Ek kan nie wag tot mamma hulle terugkom nie. Sy het so geweet het hoe belangrik dit vir my was. Tiffy is die plons in vir my. As jy my nie die regte storie vertel het van die kaal boelief seuns op sy flippin iPad, dat dit nou eintlik dan sou ek nie dit op Facebook gesê het wat ek het nie. En in elk geval, nou, Justine sê vir my dat sy en Ronald is nou item. So, dis nou net jy, Satan Gane en Gina Janelli. Jy het beloof dat jy gaan wasgoed seep koop en groceries. En boonop dit moet ek nou vir Meryl Agmarie gaan oortuig en bewys dat ek nog interested in girls is in girls. Dankie, vir niks! Somtijds voel dit asof die lewe soos 'n tsunami oor jou spoel. En asof jy oorweldig word deur dinge. Of dit die gevolge is wat binnen of buiten jou beheer is, dit maak nie saak nie. Somtijds wil jy net wegkruip. Want jy voel klein, insecure, insignificant. Hoe kom mens daar deur? Hoe kom mens daar uit? Weet julle, Elia het op 'n tyd redelijk dieselfde gevoel as... arme Monja, nou natuurlijk, sonder Facebook en cellfoon en waspoeier, maar in Konings praat hulle so oor sy ervaring. En hy sê, gaan uit en staan op die berg voor die aangezicht van die Here. En kyk, die Here het verby gegaan, terwyl een groot en sterk wind die berge skeer en die rotse verbreek voor die Here uit. In die wind was die Here nie. En na die wind, een aardbewing. In die aardbewing was die Here nie. En na die aardbewing, een vuur. In die vuur was die Here nie. En na die vuur, die gesuis van een sagte koelte.